Goeiemôre graad 3 en welkom by jou eerste wiskunde video vir hierdie jaar. Ons gaan begin deur werk van vorige jare te oefen en te hersien, sodat jy reg kan wees vir die nuwe goed wat ons vir julle gaan leer hierdie jaar. Dit is 'n baie opwindende jaar vir julle met baie opwindende nuwe goed wat julle gaan leer. En daarom moet ons eers die goedjies wat julle al klaar geleer het, net weer hersien, sodat julle kan reg wees vir die nuwe werk. Die getalkaart. Die getalkaart gaan ons nogal redelik baie gebruik hierdie jaar, en dit is een ding wat julle mooi kan wys hoe die getalle op mekaar volg. Daar is nou nie 'n 0 op hierdie getalkaart nie, maar ons begin mos altyd by 0, want ons staan stil by 0, en soos wat ons spring na die eerste getal toe, kom daar 1 by. Goed, hierdie 100 kaart, of dit is eintlik 'n 200 kaart, kan gebruik word om in veelvoude te tel. Nou, in veelvoude te tel beteken om soos in 2's te tel, of in 3's te tel, of in 4's te tel, soos wat julle ook al geleer het in graad 2. Jy kan sien op hierdie 200 kaart is die 5 en die 10 verskillende kleure. Dit is ook om in 5's of in 10's te kan tel. Ons gaan julle ook leer hoe om die getalle wat voor 'n getal is te noem, wat agter 'n getal is, wat 10 meer is, 10 minder, 2 meer, 2 minder, en so voorts. Gebruik die getalkaart om jou aantel en terugtel te oefen. So jy kan nou in 1 tel, 2 tel, 5 tel of in 10 tel. Ek dink dit is so ver as wat julle geleer het laas jaar. Hierdie getalle op die getalkaart word getal simbole genoem. So die 1, die 2, die 3, die 4 wat jy daarop sien, is die prentjie van hoe die getal lyk. Dis ook omdat ek getal simbool genoem word. Maar wanneer ons kyk na die getal naam, is hoe om dit te skryf. Hoe skryf jy daai woord? 1. Jy skryf E, N, T, W, E, 2. Dit is die getal naam. Nou, op bladsy 115 in jou wiskunde handboek word die getalname van elke getal simbool gegee. Oefen hierdie getalname met hulle getal simbole op jou witbord om so die spelling daarvan te leer. Ons gaan beide hierdie hele jaar gebruik en ons gaan julle gereeld vra om die simbool of die naam te skryf. Daarom is dit belangrik om dit nou al te begin oefen. In graad 3 sal julle sien julle blou boek wat julle gaan kry het blokkies binne-in. Nou in hierdie blokkies gaan ons wiskunde sommetjies skryf. Vandag gaan jy leer hoe om syfers in blokkies te skryf. Elke syfer kom in sy eie blokkie. Al is daar 2 syfers in 'n getal, byvoorbeeld 28, kom die 2 in 'n blokkie en die 8 in 'n blokkie. Tussen elke getal kom daar 'n oop blokkie. Soos jy hieronder kan sien, het ons reeds vir julle in 2's getel en ons het by 0 begin. So ons het gesê 0, blokkie oop, 2, blokkie oop, 4, blokkie oop, 6, blokkie oop, 8, blokkie oop. Toe het ons 'n 1 in een blokkie geskryf en 'n 0 in die ander blokkie vir 10. Dis hoe jy in jou blokkies boek gaan skryf. Nou, in jou groen welkom boekie, op bladsy 1, word daar onder op die bladsy vir jou blokkies gegee. Jy moet in 2's tel en dan die blokkies so invul. Tussen elke getal moet jy 'n blokkie ooplos. So gebruik hierdie onderste gedeelte
as 'n riglyn, want ek het presies dieselfde hoeveelheid blokkies op hierdie skyfie gesit soos wat in jou boek is. So probeer om dit presies so te skryf, maar onthou, hier op hierdie blokkie is hierdie getalletjies in die middel van die blokkie. Maar jou getal moet raak aan die onderste lyntjie van die blokkie. Maak 10 vol. In graad 1 en 2 het julle getalhuisies gebruik. Soos wat jy kan sien op hierdie voorbeeld wat hier op is met die mannetjie, is die in die huisie se dakkie is die 10. So jy moet elke keer 'n maatjie gee vir die getal wat hulle vir jou gegee het om die 10 vol te maak. In die eerste blokkie het hulle vir jou 5 gegee. Nou, wat moet jy by 5 sit om 10 te kry? Jy het reg geraai, 5. Jy moet 'n som vorm wat gelyk is aan 10. Dis eintlik wat jy hier doen. In graad 3 noem ons hierdie getal huisie getal kombinasies. So ons gaan nie meer praat van getal huisies nie, ons praat nou van getal kombinasies. Want jy sal sien, as jy sê 9 plus 1 en jy sê 1 plus 9, is dit eintlik dieselfde ding wat jy sê. Ons het net die getalle omgeruil, want al twee is gelyk aan 10. Hierdie week doen ons die getal kombinasie van 10. Op bladsy 2 in die groen welkomboekie, nadat jy die getalname en getalsimbole ingevul het, gaan jy 10 volmaak. Werk uit hoeveel jy by die gegewe getal moet voeg om 10 vol te maak. Jy kan ook hierdie huisie en die sommetjies aan die regterkant gebruik om dit te oefen voordat jy dit invul in jou groen welkomboekie. Kan jy krokodil somme onthou? Nou ons praat van dit as kleiner as, groter as of is gelyk aan. Dit is dikwels verwarrend om die regte teken te kies. Is dit ewe groot? Is dit kleiner as? Is dit groter as? Nou as jy mooi kyk vir die krokodil wat regs kyk. Sy bekkie kyk regs. Nou hy kan jy 'n streepietjie bysit by sy gesiggie, langs sy gesiggie, 'n regte, 'n vertikale lyn en dan kan jy sien dit lyk amper soos 'n k. Nou k staan vir kleiner as. So dis kleiner as, dan is dit die gelykant teken en dan groter as. Nou jy weet, die krokodil hap altyd die grootste getal. Byvoorbeeld, 11 is kleiner as 12. Sien jy die pijltjie of die driehoek pijltjie ding wys na die 12 toe, want die 12 is groter. Maar as jy die sin lees, dan staan daar 11 is kleiner as 12. 115 is kleiner as 148. 845 is kleiner as 847. Die groter as kyk die krokodil se mondjie links. So hy kyk weer dan na die grootste getal wat dan eerste staan. 15 is groter as 10. 145 is groter as 140. En 899 is groter as 898. Is gelyk aan is maklik, want jy kan sien al twee die getalle aan die die linkerkant en die regterkant van die is gelyk aan teken lyk presies dieselfde. Jy gaan 'n werkie kry in jou in jou groen welkomboekie waar jy gaan moet wys hoe om wat is groter as, kleiner as en is gelyk aan. Julle het seker in graad 2 gehoor dat juffrou vir julle vra dat julle 'n sekere paar getalle van klein na groot of van groot na klein toe moet rangskik. Nou,
Die groot woorde vir groter en kleiner is stygende en dalende volgorde. Stygende volgorde beteken my getal word groter. Dis die vliegtuig wat onder opstyg en soos wat hy opvlieg word die spasie tussen hom en die aarde groter. Die dalende volgorde beteken my getal word kleiner. Soos wat die vliegtuig weer gaan land, is hy eers ver van die aarde af en dan word hy al hoe kleiner en dan raak hy weer aan die aarde. As jy kyk aan die regterkant staan daar stygende volgorde groter. So dit is van 0 tot 450. Kleiner of dalende volgorde is van 'n groot getal na 'n klein getal. So dis 399 tot 390. Hierso is 'n voorbeeld van 'n vliegtuig wat opstyg 0, 10, 20, 30, 40. Dit was stygend, dan stop hy by 50 en dan daal hy weer. Dis dalend. Dan is dit weer 40, 30, 20, 10, 0. Vra vir mama om jou te help, rangskik in stygende volgorde, die sekere getalle wat hulle jou daar gee, en rangskik in dalende volgorde. Jy gaan ook 'n werkie in jou groen welkomboekie kry, waar jy gaan groter en kleiner moet rangskik. Ontbind en bou van getalle. Wanneer jy 'n getal ontbind, haal jy die getal uit mekaar uit. Vat die getal 25. Wanneer jy die getal sê, hoor jy 5 en 20. As jy die getal ontbind, dan skryf jy die grootste getal eerste. So jy gaan dan die volgende skryf. 25 pijltjie is 20 plus 5. Wanneer jy die getal dan weer bou, skryf jy die volgende. 20 plus 5 pijltjie 25. Goed, as hulle vir jou 'n getal gee, soos net 20, dan hoef jy nie hom in die helfte te deel of enige so iets nie. Jy skryf dan net, as jy hom ontbind, is 20 pijltjie 20, want jy kan hom nie dan verder ontbind nie. Hierdie werkie is ook in jou groen welkomboekie wat jy moet klaarmaak.